nie hoekom almal hier sal dink 'n verder troue is 'n beter troue. Al wat 'n naweek is, is deesdae 'n fucking troue, die een na die ander. Jean hier ook. Jy weet ek glo nie my kak nie. Dink jy Gerrie gaan nie weer swaas nie. Net omdat jy laaste aand is beteken hier kan nou begin 'n kans vat. Drink op vir altyd. Ons is groot fout met die struktuur van die moderne troue. Dit is soort van haar aand, dink jy nie? En gaan dit met die vroumenslose lewe? Ja, ek staan sterk. My vingers gebrand, so to speak. So ek moet net 'n bietjie ontsnap. Jy is net bang om weer in die game te kom. Dit het niks te doen met 'n rekordbreek of 'n puntbewys. Wie die fok dink jy wil ek moet jy wees? As jy my een voorbeeld kan noem van waar ek nie al my moeite opgevreet het soos 'n fucking champion. Kom ons gaan weg. Is dit van verstel om nie te wees? Ek was bereid om vir jou alles te gee en ek het. Jy lê ons te kort vir die kak. Is te fucking kort. Alles gaan okay wees, nee.